Dankie, Hemel Vader God, dat U ons God is, Here, en dat ons vanmôre net kan weet in die naam van Jesus, deur die bloed van Jesus, het ons 'n platform voor U, om 'n versoek vanuit ons hart tot U te rig, Here. Here, die begeertes ook, wat in ons hart is, dat ons dit bekend kan maak voor U. Daar is soveel dinge wat ons in ons hart dra, Here, en baie keer weet ons nie of dit U wil is nie, maar ons wil dit voor U neerlê, Here. So bid ek vir elke boetie en sissie, dat hulle in hulle hart sal sien, wat is die versoek wat hulle voor God wil plaas? Wat is die begeerte in hulle hart, wat hulle voor U wil neerlê, Here? Here, U sê dan, want ons moet onsself oor niks bekommer nie, maar ons begeertes in gebed en smeking met danksegging voor U neerlê. So bid ek dan dat ons sal sien, wat is die ware begeertes wat van U af is in ons hart? Heilige Gees, wys vir ons, wat is eintlik die begeertes wat in ons hart brand? Wat goddelik is, wat uit die hemel uit is. En dat ons kan onderskei tussen die begeertes wat in ons vlees woed, wat ons van bekeer, en die begeertes wat goddelik, mooi, skoon is, wat in ons harte is, wat ons voor U moet neerlê, wat U vir ons baie graag wil gee, wat U wil vervul in tot ons lewens. Help ons om daardie versoeke met vrymoedigheid voor U neer te lê, met geloof en te weet, U het vir ons so absoluut, absoluut die beste. Here, as U dan vir ons sê, ons moet vir U vra, en U sê, as ons U gee vir 'n brood vra, dan gaan U nie vir ons 'n klip gee, as ons vir U 'n vis vra, gaan U nie vir ons 'n slang gee nie, Here, dan vra ons, Here God, help ons om dan reg te vra, deur U Gees. Help ons dan om die regte brood, die regte vis te vra, Here, want U wil hê ons moet U vra. U wil hê ons moet daardie versoek rig. U wil hê ons moet die begeertes van ons hart met U deel. Lei dan elke boetie en sissie om dit te kan doen in die naam van Jesus. En dankie, Here God, dat ons dit kan weet, dat ons weet, ons kan staan op U beloftes. Ons kan staan op dit wat U vir ons beloof het. Here, as U sê dat U vir ons Jesus Christus gegee, en dan hoe sal ook U nie saam met Christus ons alles genadiglik skenk, alles wat ons nodig het, alles wat U ons mee wil seën. Here, mag gee ons die kapasiteit om te kan ontvang dit waarmee U ons wil seën, en dat dit waarmee U ons seën nie 'n vloek sal word in ons lewens, omdat ons daardie seëninge tussen ons en U gaan plaas nie, Here. Ons wil onsself dan reg posisioneer voor U, Here, en dankie dat ons dan ook weet dat gebed is 'n seën tot ons lewe. It's a blessing to us, Lord. Here, want dit is ander mense, daar's soveel ander mense wat ons seën met gebed. As U sê ons moet vir mekaar bid, dan beteken dit, Here, ons seën mekaar mos met gebed. Dankie, Here, wil ek dan vanmôre sê vir ander boeties en sissies en familie wat my lewe voor U bring. Wat bid dat U my sal seën? Wat bid dat U hand op my sal wees? Wat bid dat ek 'n deurbraak sal kry in elke facet van my lewe? Wat bid dat ek akkuraat met U sal staan? Dankie vir boeties en sissies waar U gebed as 'n geskenk in hulle hand gee vir my. Ek ontvang dan daardie seën. Ek ontvang dan dit wat tot my gebid word en tot my gebid is, selfs deur ouers wat al oorlede is. Ons dank U daarvoor, Vader God. Ons eer U daarvoor, Here, dat U net 'n fantastiese ding doen in ons lewens en dat dit U, Vader God se hart is om ons te seën. Here, waar nie waar gebed 'n towerstafie is nie, vergewe ons daarvoor, Here, waar partykeer gebed 'n armdraai situasie was, Here, maar waar ons dit nie so bedoel het nie, maar wat ons dit baie keer so hanteer het. Nee, ons soek nie dit nie, Here. Maar ons soek wel om U te gehoorsaam. U wat sê ons moet die begeertes bekend maak. U wat sê ons moet die versoeke tot U rig. U wat sê ons moet U vra en U sal gee. Want dit is hoe U dit ook wil hê as 'n Papa God tot ons as U kinders. Dankie daarvoor, Vader God. Dankie daarvoor vanmôre in Jesus naam alleen. Amen.